Mense moet nie hulle veilig goed vir elke een rap in sy maatgeef wat by jou huis voorbij kom, wat sê ry veilig goed weg he. Kyk waar word het getip. Hier in Wyns. Vat jou veilig goed, gaan gooi dit self weg, anders moet ek het optel hier son Wyns. En as ek iemand die vang, gaan ek seker maak ek kry die boete. Ek sal die gereg forceer om die boete uit te skryf. So weet het, as ons jou vang hier so tip, gaan ons seker maak dat jy die boete kry. Daar is wette, word maar net nie toegepas. Ons sal seker maak dat die wet op jou toegepas word. Hou hierdie dorp skoon, is een prachtige dorp. Ons woon nie in een asdrom nie. Ons woon in een prachtige dorp. Kom ons hou ons dorp skoon. Dis allemaal saamwerk, doen wat jy moet doen. En maak so, as jy sien al die swart sak langs die pad, tel die ding op. Ding net daar los nie. En loop in moan en grou nie. Municipaliteit doen julle werkie en die doen nie julle werkie. Gaan jy, maak jy die verskil. Kom ons hou ons dorp mooi, ons het een prachtige dorp, een prachtige land, prachtige mense. Kom ons hou ons dorp skoon. Allemaal 'n bietjie saamwerk dan, doen ons het makkelijk.